If I had only known the last time would be the last time, I would have put off all the things I had to do. I would have stayed a little longer, held on a little tighter. Now what I'd give for one more day with you. 'Cause there's a wound here in my heart where something's missing, and they tell me that it's gonna heal with time. But I know you're in a place where all your wounds have been erased, and knowing yours are healed is healing mine. The only scars in heaven that won't belong to me and you. There'll be no such thing as broken, and all the old will be made new. And the thought that makes me smile now, even as the tears fall down, is that the only scars in heaven are on the hands that hold you now. I know the road you walked was anything but easy. You picked up your share of scars along the way. Oh, but now you're standing in the sun. You fought your fight and your race is run. The pain is all a million miles away. The only scars in heaven that won't belong to me and you. There'll be no such thing as broken, and all the old will be made new. And the thought that makes me smile. Ek wil van die geleentheid gebruik maak om vir elkeen van julle welkom te sê en ook dankie dat julle vandag tyd gevat het om vir oom Piet veral te kom ondersteun vandag, maar ook om 'n laaste huldeblyk aan 'n wonderlike vrou, 'n fenominale vrou te kom, net 'n huldeblyk te kom doen en 'n eerbetoning aan doen. Oom Piet, Suzette, Amanda, Lindy, Henny, Flip en die kinders en kleinkinders en agterkleinkinders en elkeen van julle wat vandag hier is, of het vriend, kollega of vriendin is, my innige simpatie en meegevoel. Hierdie is nooit maklik nie, as nooit 'n goeie tyd nie, en ons kan net bid, Here ons vertroos en lei deur hierdie moeilike tyd. Kom ons bid saam. Vader, ons kom na U toe vandag. En net U kan hierdie seer wat ons het, hierdie vrae wat ons het, net U kan dit hanteer, net U kan dit antwoord vir ons. Net U kan vir ons vrede en rustigheid bring. Vrede wat alle verstand te bowe gaan. Waar ons tussen deur trane en tussen deur die gemis nog steeds U kan loof en U kan prys vir 'n lewe wat vandag gevier word. Here, dankie dat ons geseën was met 'n lewe van Susan. Dankie dat U het goed gedink het om haar aan ons almal vir so lank te leen, maar veral in hierdie familie, en elkeen wat 'n herinnering het, met haar en saam met haar. Here, U weet hoe die dood voel. U het die seun aan die dood afgestaan, maar hy het weer 3 dae later opgestaan, en daarom het ons hoop. Daarom rou ons nie vandag soos die ongelowige nie, daarom rou ons nie sonder enige hoop nie. Ons weet, daar kom 'n dag en 'n datum vir elkeen van ons, wat ons weer in U huis by mekaar sal kom. En saam met haar, U sal loof en U sal prys. Daarom bid ek, Heilige Gees, dat U elkeen van ons vandag hier sal ontmoet. Dat U met elkeen van ons hier 'n afspraak sal maak en ons sal ontmoet waar ons is. En op U tyd en op U manier vertroosting sal bring. Vrede, kalmte, sodat ons 'n lewe wat
soveel mense se lewens aangeraak het, ook weer kan aanraak. Ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Ook, ek dink is om Franswa wat hier sit, ja, sterkte ook broer en die susters wat nie hier kan wees nie. Ons leef in vreemde tye, maar ons met maskers moet sit en 'n virus soveel chaos kom saai, maar mag elkeen van julle ook vrede in dit vind. Ek hou vir julle voor 'n gedenkdiens ter viering van Susanna Elizabeth van Sail, gebore 22 April 1946 en oorlede 20 Julie 2021. My liefste Koetjie, myne is 'n mamsie. Hoe smag ek daarna dat ek jou nog net een keer teen my bors kan vasdruk as 'n bewys van my oneindige liefde vir jou. Dit was my ongelukkig nie beskore was nie. Jou pragtige menswees, die voorbeeld van die mees perfekte vrou, jou sagte omgee hart en jou groot liefde vir ons as 'n gesin, sal ons vir die res van ons lewens koester en vir ewig in ons harte vertroetel. Jou liefde vir ons hemelse Vader was 'n uitstaande kenmerk van jou lewe op aarde en die wyse waarop jy hom so getrou gedien het, is en sal altyd 'n sprekende voorbeeld bly vir almal wat jou geken het. Dit sal vir altyd so bly, mamsie. O wêreld, daai lekker melktert en beskuit gaan net so gemis word, om nie eers te praat van die lekkernye waarmee jy ons van oud tot jonk so bederf het nie. Dit was altyd met soveel trots voorgesit. Ons as gesin sal dit vir nog lank in herinnering roep. Koetjie, al ons travels speel soos 'n rolprent voor my verby. Al die lag en gesels en dinge doen waarvoor ons twee saam so lief was, al ons memories gaan ek so onbeskryflik baie mis. Ek en jy was in liefde soos vonkel en koljander en ons het elke oomblik saam altyd so geniet. Mamsie, dit was vir my net een onbeskryflike voorreg om my lewe vir 55 jaar met jou te kon deel. Ek sal God vir ewig daarvoor dank. Vir my was jy die heel mooiste vrou op aarde wat ek gekry het. Dankie mamsie vir ons 3 pragtige dogters wat jy die lewenslig laat aanskou het. Jou legacy sal verder uitgebou word. Ek, ons dogters, 6 kleinkinders en 2 agterkleinkinders gaan jou so verskriklik mis. Tot ons mekaar eendag weer in hemelse heerlikheid ontmoet. Ek is oneindig lief vir jou, my skat. Jou Koetjie. Nou vandag is in werklikheid eintlik 'n viering van 'n lewe en ek weet dit is bitter moeilik. Ek weet dit klink soos leë woorde om op 'n dag soos vandag te sê maar ons vier 'n lewe, maar dis wat ons doen. Want as 'n lewe niks beteken het nie, as 'n lewe nie diep spore in enigiemand se lewe getrap het nie, sou ons nie die hartseer beleef het nie, sou ons nie die diepe rou gehad het nie, dan sou dit net nog 'n dag in ons lewe gewees het en het aangegaan. Maar vandag vier ons 'n lewe van 'n vrou wat voluit geleef het. En ek is dankbaar dat ek haar die laaste 2 jaar so bietjie kon leer ken. As julle nie so baie getravel het nie, sou dit meer gewees het. Maar dit was lekker om tyd saam te kon spandeer terwyl ons lidmaatskap gedoen het en julle daar by die kerk gesien het. En wat 'n pragtige vrou. Ek bedoel, ek kon nie die geboortedatum glo toe ek weer na een van hierdie foto's kyk nie. Maar vandag wil ek aan 'n iets raak, 'n vaardigheid raak wat. En ek gaan maar praat van Tannie Susan of ouma of hoe julle ook al haar geken het, maar wat sy geken het. Iets wat sy geweet het, iets wat sy uitgeleef het en waar ons vandag by moet stil staan. Want 'n dag soos vandag keer ons, dit stop ons, dit forceer ons om wel stil te staan en te dink oor die lewe en dit wat vir ons wat hier agterbly aangaan. Nou Tannie Susan het iets van ek neem aan van jongs af geleer, 'n vaardigheid geken wat sy geleef het en oor 'n lang tyd so bemeester het. En dit het so natuurlik vir haar gekom dat 'n mens dit baie maklik kan mis en net dit afskryf as dis maar net die persoon wie sy was. Maar dis iets wonderbaarliks wat God in haar geopenbaar het en wat ons almal en almal wat hierna kyk, deel van kon hê en 'n deel daarvan kon gehad het. Nou vaardighede is nodig in die lewe. Enige plek, enige sektor en industrie waar jy is vaardighede nodig, maar hierdie vrou, dogter, suster, ma, ouma, vriendin, het hierdie vaardigheid gehad en tot haar voordeel ook gebruik, tot op haar laaste dag, en ek sal later 'n bietjie daarna verwys. En as ons kyk na die stories, of luister na die stories, wat ek met oom Piet en die dogters na geluister het, het sy hierdie vaardigheid vervolmaak.
een ding wat sy wel kon doen, is sy kon mense baie vinnig tuis laat voel. Baie vinnig naby haar laat kom, en as jy haar die eerste dag ontmoet, vir my was dit so, dit gevoel, maar dit voel of ek al jare ken. Want met daai mooi glimlag en net blou oë, trek sy net in haar wêreld in, en hoor vir my, daar was foute, ek het dit net nie geken nie, ek het haar te kort geken hom, maar julle sal weet, so asseblief vir geen oomblik, niemand op aarde is perfek nie, maar ons kan die mooi wat God in haar losgemaak het vandag vier. Maar sy was energiek, spontaan, soos die dokter haar beskryf het, 'n lady, 'n diva, 'n legend. Sy het vertroue in mense losgemaak en sy het ook altyd mense vertrou. En baie keer is dit iemand wat soos Susan leef, dis amper baie keer tot hulle eie nadeel, om net mense te vertrou, want hulle bly net gee, omgee hard, en hulle gee, en hulle vat, en hulle help, en baie keer word dit ook misbruik. Maar sy het mense toegelaat in haar lewe, en sy het mense in haar binnekring tuis laat voel, geliefd laat voel hulle is belangrik. Nooit oor haarself gegaan nie, nooit oor wie sy kan kry, of wat sy kan kry en wie sy is nie, dit is altyd oor ander gegaan, soos hy het mense in haar binnekring, soos hulle dit noem, laat kom. Nou 'n ander woord vir 'n binnekring, en toe ons nou die dag bietjie gesels, en soos het jy dit genoem, toe slaan dit my net so, is 'n goue sirkel. En daar's 'n goue sirkel in baie dinge, dis nou die Olimpiese spele, en enige atleet sê, hoorie, maar daar's 'n goue sirkel, 'n optimale gebied waarin hulle wil perform, wat hulle dinge wil doen. Jy weet, as ek daai tyd hardloop, of swem, of so ver kan gooi, of wat jy ook al doen, dit is my goue sirkeltyd, dis die optimale tyd. In besigheid, die van julle wat almal weet, jy het 'n optimale plek, 'n sirkel waar jy sê, as ek soveel verkoop het, dit is die sweet spot, dis die plek waar ek wil wees, dis die kring waarin ek wil wees. Vir 'n vrou wat golf gespeel het, soos sy definitief geweet het, waar die sweet spot op haar drywer of haar eisters is, en vir my is die green, as ek net by die green kan uitkom, is dit die sweet spot, maar vir baie ander, die goue sirkel. Nog 'n plek waar daar van 'n goue sirkel gepraat word, en meer bekend in Engels is 'n golden circle, is by konserte, waar jy ten duurste betaal om baie naby aan die verhoog te kom. En baie keer in die goeie ou dae, toe daar nog konserte gehou kon word, het mense aande voor die tyd geslaap op sy paadjies om daai kaartjies te bekom, en ten duurste betaal, en mense wat nie in die goue sirkel wil sit of staan nie, het nooit verstaan, hoekom sal iemand soveel wil betaal vir daai kaartjie nie. Maar sien, wanneer jy in die goue sirkel is, wanneer jy naby is dit iets spesiaals. Jy kom so naby aan die persoon wat optree, wat sing, of wat dit ook al is, en wat hierdie bekende persoon is, dat jy die plooie in hulle oë kan sien, of langs hulle oë, jy kan die sweetdruppels op hulle voorkop sien, jy kan sien wat 'n haartjie is uit plek uit, maar daar's iets spesiaals om so naby aan iemand bekends te kom, en dis waaroor die goue sirkel gaan. Nou tye soos hierdie, forceer ons om te wonder oor, waar is ek in my lewe? Is ek in my goue sirkel? Ons praat van goue jare, ek het net silwer hare, maar mens praat van jy het goue jare, en 55 jaar getrou te wees is goue jare. En dis 'n optimale sirkel in te wees, maar dis waar ek wil wees, en 'n dag soos vandag forceer ons om te stop, en boek te hou, en te sê, maar waar is ek in my lewe? Is ek in my goue sirkel? Is ek op die plek van my ouderdom waar ek wil wees? Wil ek dit bereik het? Wat het ek bereik? Wat wil ek graag bereik? Maar die vaardigheid wat hierdie ma en vrou en dogter en suster en ouma gehad het, was om naby God te kom. Sy was in Jesus se binnekring. Sy was in sy goue sirkel, en ek dink sy het dit al van 'n vroeë ouderdom af al ontdek en geweet, maar sy het dit voluit geleef. Sien, iemand leef nie net voluit omdat hulle die dag het besluit nie. Jy leef soos wat sy geleef het, omdat God iets in jou toelaat, omdat jy iets van hom sien, omdat jy so naby en soveel tyd met hom spandeer, dat dit natuurlik raak om dit net uit te beeld, om dit uit te straal. Ons lees in die Bybel hoe Moses, toe hy tyd saam met God spandeer het, hy gestraal, dat die mense nie eers vir hom kon kyk nie. En ek dink as ons na hierdie lewe kyk, is dit 'n lewe wat straal, 'n lewe wat soveel dinge vir ons kan wakker maak. 'n Omgee hart, 'n liefdevolle mens, iemand wat net soveel geliefd was vir oom, en vir die dogters, en vir die metgeselle, en die aanhangsels, en die kinders, en die kleinkinders, en enige iemand, selfs vir my, het sy liefde in 'n kort tydjie gewys. En dis die persoon wat sy was, radiance. Sy het van goud gestraal. Soos jy het haar nou die dag as 'n goue roos beskryf.
En dis presies dit is ook maar 'n sirkel wat net goud is en hierdie sonstraal is. Julle wat hier sit en die wat hierna kyk, julle was haar goue sirkel. Wanneer sy by julle gekom het sy geliefd gevoel, tuis gevoel, het sy van oor tot oor geglimlag, kon sy skrik maak en grappies maak, want sy tuis gevoel daar, julle is en was haar goue sirkel. En sy het in 'n goue sirkel geleef. Maar omdat sy so geleef het, het dit afgesmeer aan ander mense. Haar laaste dae, en dis wat ek gesê het, sy het dit tot haar voordeel gebruik, het 'n dokter toegelaat dat julle in haar goue sirkel kon inkom. In haar kamer kon inkom waar niemand anders kan kom nie, en ongelukkig, en my hart is bitterseer vir hom oor, dat dit vir hom nie beskore was nie. Maar vir 55 jaar en langer, was oom haar enigste goue sirkel. Van die 1 Maart 1965, toe julle mekaar die eerste keer gesien het, en in mekaar sy goue sirkels ingeloop het. Dis 'n lewe soos wat julle gelei het, wat 'n hartseer so groot maak. Want dit het 'n invloed op soveel mense gehad. Maar hoe doen 'n mens dit? Hoe leef jy so 'n lewe wat jy werklik kan sê, ons vier 'n lewe? Ons onthou 'n suster en 'n ma en 'n ouma grootjie vir die manier wat sy, hoe doen 'n mens dit? En dis 'n doelbewuste besluit, wat elkeen van ons moet maak, om naby God te kom. Om naby Jesus te kom en sê, ek wil in sy binnekring wees. Nou hoor vir my reg, dit gaan nie oor wie Jesus dan voortrek en wie nie. Nou as ek na julle lewens kyk, dan lyk dit so bietjie of julle voorgetrek word. As ek kyk na die gene en hoe goed julle lyk, en 'n man wat 3 weke na 'n operasie so sterk kan wees. Maar God sê oor elkeen van ons, daarom het hy sy seun gestuur en hy sê, sodat niemand verlore sal gaan nie. Hy sê, my goue kring is so groot, maar jy moet kies of jy naby my wil leef. Jy moet kies of jy saam met my 'n pad wil stap en hierdie lewe leef. Nou hoor net hoe skryf die psalmdigter dit in Psalm 51 vers 12. Hy sê, skep vir my 'n rein hart, o God. Gee my 'n nuwe standvaste gees. Moenie my verban weg van u teenwoordigheid nie, en moenie die Heilige Gees van my af wegneem nie. Gee my tog weer die vreugde van u redding, en laat 'n gewillige gesindheid my staande hou. Hierdie klink nie soos iemand wat wonder nie. Hierdie is 'n vasbeslote besluit, en elkeen van ons gaan 'n besluit moet maak, gaan ek weer nader aan God, te midde van my seer, te midde van my pyn. Dis 'n besluit wat elkeen moet neem, of dit broer of suster of vriend of vriendin is, 'n besluit wat ons sê, hoe graag wil ek deel wees van God se goue sirkel? Hoe graag wil ek dit wat hy op my laat skyn, weer uitstraal aan ander mense? Ongelukkig het sonde gekom toe Adam en Eva in die mees intiemste goue sirkel saam met God geleef het. Hulle het saam met hom gewandel, hulle het sy stem geken, hulle het sy voetstappe herken, en toe kom sonde, en is baie keer sonde wat my en jou laat voel, maar ek is nie werd om in God se goue sirkel te wees nie. Miskien is dit vandag net bitterheid. Vandag miskien net kwaad en sê, Here, hoekom my ma, hoekom my ouma, hoekom my vrou, hoekom my vriendin, hoekom niemand anders nie? Daar's 'n klomp mense wat ek kan opnoem. Miskien is dit wat jou laat ver voel van God af vandag. Maar ons vandag hoop vir elkeen van ons, want niks kan ons skei van God se binnekring nie. As ons daai keuse gemaak het en sê, ek aanvaar dat Jesus vir my gesterf het en dat hy opgestaan het uit die dood, beteken dit my sondes is vergewe, dit beteken daar's hoop, dit beteken daar kom 'n dag wat ons en Susan weer bymekaar gaan wees en saam die Here gaan aanbid. Nou hoor net in Romeine 8, selfs al het jy miskien net 'n vrees vandag vir dood, of vir die siekte, niks kan jou skei van God se liefde, en hy sê, een ding weet ek seker in Romeine 8, niks kan ons ooit van Christus se liefde skei nie. Nie dood of lewe of engele of duiwelse magte nie. Nie ons vrees vir vandag of ons kommer oor môre nie. Ook nie bo aardse magte nie. Ja, hoegenaamd niks daarbo of onder in die dieptes of elders in die skepping sal ons ooit kan skei van die liefde wat God in Christus Jesus ons Here vir ons het nie. Hierdie goue kring, as ek en jy 'n doelbewuste besluit maak en sê, as ek wil hoop hê om weer eendag God saam te aanbid, moet ek 'n besluit maak. Nou ek kan getuig van julle lewens en ek sê julle het klaar daai besluit gemaak. Julle leef dit, maar dit is 'n daaglikse besluit wat elkeen van ons moet maak. En wanneer die duiwel kom en leuns vertel, wanneer die wêreld kom en vir iets anders wil vertel van hoe liefde lyk en hoe dinge moet gebeur en hoe soveel slegte goed wat in my lewe gebeur, Here, so ek is seker nie in u binnekring nie. Dis 'n leuen wat die duiwel jou vertel. Elkeen is spesiaal vir God en hy sê jy's myne.
Ek het jou gekoop met kosbare bloed. Die goue sirkel is binne in elkeen van ons se bereik. En die uitnodiging staan vir ons almal. Net soos Jesus, toe hy in Markus sy disippels geroep het. Toe sê Jesus vir hulle, kom hier, kom saam met my, ek sal julle lewens verander. Dis die lewe wat Susan geleef het. 'n Lewe wat ander lewens verander het. 'n Lewe wat uitgestraal het wie God haar gemaak het, maar ons kan dit ook wees. Hierdie legacy wat jy geskryf het moet aangaan in ons lewens, maar dis nie haar legacy nie, dis die legacy wat God in ons gelos het. Wat sê, sy het my geken deurdat sy my seun geken het, en daarom het ons almal die seën daarvan ontvang. Mag elkeen van ons vrede vind in die wete dat sy werklik in God se binnekring is. Heeltemal genees, 'n verheerlikte liggaam. En ons het 'n keuse om te sê, Here, ek wil so naby aan U leef, dat dit wat ek beleef het van haar, weer kan uitstraal vir 'n wêreld wat dit so bitter nodig het. Mag elkeen van julle vrede vind. Mag julle in die dae wat kom en die herinneringe dit met 'n lag met 'n traan wees. En ons mag rou, ons mag hartseer wees. Dit is 'n groot verlies vir elkeen van ons. Maar ons het hoop en daarvoor prys ek die Here. Amen. Ek wil graag vir ons, ek gaan later vir ons met 'n gebed afsluit en daarom gaan ek nou vir Sean Hatting vra om net die Hildeblyk toe kom doen. Dankie, Sean. Ons liewe ouma groot, ouma, vriendin, sussie, mamma en koetjie. Dit is vir my 'n groot voorreg as die oudste kleinseun om met die laaste Hildeblyk te lewer aan ouma. 'n Ma van 3 pragtige dogters, 'n ouma van 6 kleinkinders, 'n ouma groot van 2 agterkleinkinders, 'n sussie vir haar broers en susters, en 'n pragtige witkop vrou vir haar man. 'n Vrou wat Jesus aangeneem het as haar verlosser en saligmaker, en haar kruis opgetel het en die pad saam met hom gestap het. Ouma is so skielik weg. Dit voel so onwerklik. Ons harte is baie seer, maar ons weet dat Jesus nou een van sy pragtigste parels by hom in die hemel het. Dit voel soos nou die dag wat ouma my geleer het golf speel. Ouma het vir my gesê, hou my kop af en slaan die bal. En toe ons weer sien op die stoep, toe is een van die vensters in stukkies. Ek onthou die lekker kuiers by ouma hulle se huis, die bak en brou, en o ja, daar die lekker beskuit. Die skyfie aande by die grasdak, die laat aand tennis, en Ernie se sussie was altyd reg vir 'n golfgame. Die lekker Hartenbos en Namibië vakansies. Soos oupa altyd sê, die lewe is 'n lied, sing boetie sing. Een ding is verseker, ouma het die lewe ten volle geniet. Ouma het ons geleer om mekaar lief te hê, om altyd te lag en vir mekaar om te gee. Ouma het ons familie altyd eerste gestel en opgestaan vir ons, maak nie saak wat nie. Sy was die gom van die familie en daardie gom sal nooit gebreek kan word nie. Ek wil ook net namens die familie graag die volgende mense bedank. Dr. Variawa, Dr. Dani Erasmus, Dr. Albrecht, Dr. Johan Foster, vir Paainhaven Hospitaal en al die verpleegspersoneel, die ambulansdiens, Dominee Darius Prinsloo en Ritmia gemeente, Chili Pix wat die livestream moontlik maak, en Gary vir die fasiliteite, Aanmoor begrafnisdiens vir julle goeie diens, al die familie en vriende van reg oor die wêreld
vir al julle ondersteuning, bystand, gebede, kos, blomme en boodskappe. Ons waardeer dit opreg. Laaste en die belangrikste, die Here, dat hy ons ouma Groot, vriendin Sissie, ons mamma, my mamsie, my Koetjie, my Witkop, vrou vir ons geleen het vir 75 jaar. Ons is baie lief vir ouma. En ons sien ouma in die hemel. Ons gaan nou ook kyk na 'n paar mooi herinneringe, foto's van ons ouma. Sy lewe op die slideshow, wat hulle vir ons gaan wys. En dan, as julle ook net kan bly sit na die slideshow, dat ons net die kus kan uitdra, waar ons dan 'n huldeblyk daar buite sal doen vir ons ouma. Baie dankie. Ek soek nou vir jare al na haar, met 'n hongerhart wat net nie wil bedaar nie. Sy het my vakker wêreld skoon deur mekaar gemaak. Dan droom ek ook nog elke aand van haar. Sy is altyd met haar rug na my gedraai. Haar gesig hou sy geheim, en haar naam die moet ek raai. Maar ek weet ek ken die meisie wat daar staan. En ek wens ek kon net nader aan haar gaan. Hierdie is 'n liedjie net vir jou, droomvrou. En ek sing dit, ja, ek sing dit net vir jou. En ek hoop as jy dit hoor, sal jy onthou, droomvrou, dat ek jarelang gesoek het net na jou. As sy tog maar net een keer om wou kyk, want ek wonder wie sy is en hoe haar oë lyk. Ek weet ek ken die kurwes van haar vlees, en ek weet ek ken die warm van haar gees. Hierdie is 'n liedjie net vir jou, droomvrou. En ek sing dit, ja, ek sing dit net vir jou. En ek hoop as jy dit hoor, sal jy onthou, droomvrou, dat ek jarelang gesoek het net na jou. Nou die aand, toe kyk sy skielik om, en ek moet erken, ek was tot in my siel verstom, want die soektog na my droomvrou was verby, en sy was toe nog al die tyd net jy. Hierdie is 'n liedjie net vir jou, droomvrou. En ek sing dit, ja, ek sing dit net vir jou. En ek hoop as jy dit hoor, sal jy onthou, droomvrou,
dat ek jarelang gesoek het net na jou. Hierdie is 'n liedjie net vir jou, droomvrou. En ek sing dit, ja, ek sing dit net vir jou. En ek hoop as jy dit hoor, sal jy onthou, droomvrou, dat ek jarelang gesoek het net na jou. Ek wil graag net nou met 'n gebed hier afsluit en dan sal ek die verdere reëlings deurgee. Vader, ons kom prys U vir so 'n lewe. Hoe groot is U dat U soveel liefde in een mens kon uitstort. Soveel skoonheid, soveel humor en kwinkslae en talente en gawes. Here, hoe gepas is dit dat sy as 'n droomvrou beskou is, want U het in drome met haar gepraat ook. Dis 'n gawe wat U ook vir haar gegee het, en Here, dit wys hoe U in die fynste detail van elkeen van ons se lewens belangstel. U het ons gemaak. U ken ons hartseer, U ken ons pyn, U ken ons opgewondenheid en vreugde. Here, my gebed vandag is vir elkeen van ons hier, dat ons 'n doelbewuste besluit maak nader aan U. Al het ons dit jare terug gedoen, om dit nou weer in die midde van hierdie seer, in die middel van hierdie winter, ons wortels in te skiet en sê, Vader, my wortels in U lewende water. Want al lyk dit nou vir ons dor en droog, moet ons weer vrug dra vir U. Ons wat hier is, het nog 'n werk, 'n plig, 'n roeping. En mag ons dit met uitbundigheid en met volheid gaan uitleef. Ek bid vir vertroosting van gebroke harte, en dankie dat U ons herinner in die skrif en sê U is naby die wat gebroke is van hart. Here, ek bid ook as daar vandag enige skuldgevoel is, enige verwyte van ek moes nog dit, of ek dat dit net sal afval op die grond en wegwaai in die wind. Here, want U het ons vergewe vir alles al lank terug. Nou kan ons voluit lief hê, voluit U volg, en deur dit hierdie lewe so geniet. Al mis ons 'n suster, 'n vrou, 'n ma, 'n ouma en 'n ouma groot, 'n vriendin, so baie. Dankie dat U God is. Dankie dat U goed is. En dankie dat ons vandag elke persoon wat hierna kyk en wat hier is vandag in U troonkamer kan indra. Here, want hulle is kosbaar vir U. Kosbaarder as goud. En ek prys U daarvoor. In Jesus naam. Amen. Ek wil vir elkeen van julle baie sterkte toewens op hierdie pad vorentoe. Vir elkeen gaan dit 'n ander tyd en 'n ander plek wees waar jy met hierdie dinge gaan werk, en mag die Here jou daar ontmoet waar jy is. Kom ons gaan hê lief soos wat sy lief gehad het, en kom ons gaan deel uit sonder om iets terug te verwag, want dis wat die Here ook van ons verwag. Ons gaan nou geleentheid gee dat die familie eerste uitbeweeg, en ek gaan die draers se name lees, en nadat die familie uitbeweeg het, gaan ons hier onder by die boom bymekaar kom waar ons vir oulaas huldeblyk en 'n eerbetoon gaan doen. Daar sal 'n lied gespeel word direk na ek vir ons 'n psalm gaan lees, wat dan as ons laaste gebed sal wees. Die draers: François Foster, broer; Sean Hatting, kleinseun; Divan Degenaar, kleinseun; Dandrey Degenaar, kleinseun; Delmar Degenaar, kleinseun, en Carly Kutse, kleindogter. Baie dankie.
believe you are able. I believe you are good. I believe you are with me, even now, even now. I believe you are greater than every mountain that I face. I believe you will supply all I need. You're all I need. Till the ocean runs dry, my God is my provider. Though my heart may fail, your love will light the way. And if there's one thing I know that you are with me. You're my provider. Would you speak? I am listening. I can't do this on my own. So I lift up my eyes, for my help is found in you, found in you. Till the ocean runs dry, my God is my provider. Though my heart may fail, your love will light the way. And if there's one thing I know that you are with me. You're my provider, my provider. You're my provider, my provider. I believe you are able. I believe you are good. I believe you are able. I believe you are good. I believe you are with me, even. Laat my lê in groen weivelde en na waters waar rus is, lei ek. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die pad van geregtigheid op een van sy naam. Al gaan ek deur 'n dal van doodskade wees, sal ek nie bang wees nie, want U is naby my. U stok en U staf beskerm en ondersteun my. U berei vir my 'n feesmaal voor die oë van al my vyande. U verwelkom my as 'n eregas deur my kop te salf met olie en my beker. Waarlik U goedheid en U trou vergesel my al die dae van my lewe. En ek sal bly in die